Haai julle, ek wil julle vandag kom bemoedig vir 2025. Nou laas jaar was ons in 2024 en het gepraat van geopende deure. En ons het interessante goed hierdie jaar gesien. Baie mense het nuwe geleenthede gekry, mense het getrek ensovoorts en dit was werklik 'n jaar van geopende deure in 24. Maar hierdie jaar in 2025 dan sien ons dat dit is die jaar van God se geopende hand of hand wat oop is vol genade. En so dis amazing en ek sal dit nou ook opsit van die Hebreëus wat die woord kaf beteken en dit praat van oop hand of oop palm van die hand en dan ook die woord hy wat beteken God se genade of grace. En so dis 'n jaar van God se hand wat oop is vol genade. Hoe amazing is dit nie dat God hierdie jaar sy hand oopmaak vir jou en my en dat hy ons wil bless. Maar ek wil ook kom sê dis 'n jaar waar ek en jy totaal in afhanklikheid van hom gaan wees. Ek wil ook kom sê dat dit moet nie 'n jaar wees waar ons in die vlees probeer iets doen nie, maar dat ons in afhanklikheid na God toe moet gaan. In Matteus 5 vers 3 sê dit ook: hoe geseënd is hulle wat afhanklik is van God, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Ek wil julle kom bemoedig met Jesaja 41 vers 10. Dit sê die volgende: Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, want ek is jou God. Ek versterk jou en ek help jou. Ek hou jou vas met my eie hand, red ek jou. En so mag ons in 2025 weet, God is 'n God wat sy hand oopmaak vol genade vir jou en my en dat ons nie hierdie jaar in die vlees moet probeer iets doen nie, maar dat ons in totale afhanklikheid op hom moet vertrou. So mag julle geseënde 2025 hê, blessings vir elkeen en weet, die Here se hand is oop en so ons moet hom net vertrou hierdie jaar.